in naam van God die Vader, Seun en Heilige Gees. Ek het net vanoggend een afkondiging. Op die 10de November het ons fondsinsameling geleer en ons gaan vra dat julle asseblief dit sal bywoon en dat julle sal kom. Dit is 'n wonderlike aand vir fondsinsameling vir die kerk en die insameling sal baie help in hierdie tye met COVID en alles sal dit ons help om die kerk weer stewig te herbou en ons vra dat julle dit in julle dagboek sal sit op die 10de November en as julle meer wil weet, praat asseblief met my. Ons oproep na aanbidding kom van Psalms 29. Gee aan die Here, o hemelinge, gee aan die Here eer en sterkte. Gee aan die Here die eer van sy naam. Aanbid die Here in heilige sieraad. Die stem van die Here is op die waters. Die God van eer donder. Die Here is op groot waters. Die stem van die Here is met krag. Die stem van die Here is met heerlikheid. Amen. Kom ons staan en sing saam. Helder skyn in die lig vir die nasies. Vader, dankie dat nou
donker. Maar ons dank U dat daar altyd 'n nuwe dag is. En Vader, ons dank U vanoggend dat ons hier ter hoordag kan wees. Dat ons U naam kan aanbid. En dat ons U naam kan prys, aanbid en eer. Vader, U is soewerein. U is koning. U is God oor die heelal. En ons dank U Heer dat in hierdie tye waar dit moeilik is, in hierdie tye waar ons nie verstaan nie, Heer, dank ons Heer dat U ons soliede rots is, dat U ons fondasie is, en dat ons ons hoop en ons geloof in U kan sit. Vader, ons dankie dat in die stilte van hierdie dag dat U ons herinner oor hoe magtig U is en hoe groot U is. Maar Vader, ook in hierdie tyd wanneer ons U aanbid en wanneer ons nadink aan hoe groot en soewerein U is, weet ons ook Heer dat ons sondaars is en dat ons teen U gesondig het. En so Vader, in die naam van Jesus, kom ons voor U vanoggend en ons bid Heer, vergewe ons. Vergewe ons ons ongehoorsaamheid en vergewe ons Heer vir die onvergifnis in ons harte teenoor die wie ons seer gemaak het. En so Vader, in die naam van Jesus bid ons dat U ons vanoggend deur die bloed van Christus sal reinig. Dat U ons hart deur sy bloed sal skoonmaak. Suiwer maak. En dat ons in U teenwoordigheid Heer, dat ons voor U kan staan deur die bloed van Jesus. Vader, dat ons U naam kan aanbid met suiwerheid en heiligheid. En ons bid Here nou dat wanneer ons in hierdie tyd van aanbidding Heer U naam prys en eer, bid ons Here dat ons dit sal doen deur die krag en die mag van die Heilige Gees. En Heer, mag U liefde deur ons. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons sing saam. Here Jesus, U skyn oor
Kom ons bid. Onze Vader, ons dank U vir hierdie oomblik, hierdie tyd, om voor U stil te wees. Ons dank U Heer vir hierdie tyd, om voor U te aanbid. Ons dank U Heer vir die tyd om voor U te wees en stil te wees. Ons vra Heer dat deur U Heilige Gees dat U met ons sal praat. Vader, ons bid, dat in hierdie tye, dat U ons sal laat weet, dat U saam met ons is, en dat U ons nooit sal verlaat nie. Vader, ons bid, dat vanoggend, dat deur U woord, dat U ons sal aanspreek, Heer. Vader, dat deur U woord, dat U ons sal leer, om na te streef, na wat U dink die beste is. Vader, ons is so dankbaar vir U woord. Ons dank U Heer dat U woord ons die krag en die mag gee in hierdie moeilike tyd. Dank U Heer dat dit soos 'n anker is en dat dit ons help om die wêreld en U te verstaan. Vader, ons bid vir ons land, Suid-Afrika. Ons weet, Here, dat ons deur baie onstuimige tye is. En ek weet, Here, daar is mense wat baie hopeloos voel. Maar ons bid, Here, dat U ons sal bewaar. Ons bid, Here, dat U ons boere sal bewaar. Here, dat U hulle sal beskerm. Ons bid, Heer, dat U hand van liefde en leiding op elkeen van ons boere sal wees. Want Vader, ons weet dat hulle slagoffers is van misdaad. Ons Vader, ons bid, mag U ons boere beskerm. Vader, ons bid ook vir die wat in dorpe en stede bly. Ons bid, Here, dat U hulle ook sal beskerm. O Vader, ons bid dat U na U mense sal omsien. Want Vader, ons weet ook dat in die tye van COVID en met al die veranderings in ons land, weet ons dat armoede geklim. Ons weet dat die werkloosheid geklim het. En wanneer hierdie goed gebeur, veroorsaak dit meer misdaad. En so Vader, bid ons, mag U vernuwing en hoop in ons land bring. Ons bid, Heer, dat U
hoop sal bring, Heer, werkskeping. Dat U hoop sal bring om die ekonomie te laat groei. O Vader, dit is moontlik. En so bid ons Heer vir U hand oor ons land. Vader, ons bid ook dat U 'n goeie reenseisoen sal bring. En ons bid Heer dat daar goeie oeste sal wees. Want Vader, U is Jehovah Jireh. U is ons God wat vir ons voorsien. En so Vader, ons bid vanoggend dat U vir ons sal laat voorsien. Vader, ek bid hernieuwing oor die kerk. Ek bid Heer dat in die tye dat mense aangeraak sal word deur die liefde in die Heilige Gees. En ons bid Heer dat U die kerk sal laat groei. En Heer, ons bid dat ons U hand sal sien en dat ons sal sien hoe magtig en hoe kragtig U eintlik is. Vader, ons bid al hierdie goed in die naam van God die Vader, Seun en Heilige Gees. En ons bid Heer, in die naam van Jesus, wat U wil gedoen sal. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Vanoggend wil ek lees van die Ou Testament. Ek wil lees van 2 Samuel, hoofstuk 11, verse 1 tot 5. 2 Samuel, hoofstuk 11, en van vers 1 tot 5. Kom ons hoor die woord van God. En na verloop van die jaar, ten die tyd dat die konings uittrek, stuur Dawid Job en sy dienaar saam met hom uit en die hele Israel. En hulle het die land van die kinders van Ammon verniel en Raba belê, terwyl Dawid in Jerusalem gebly het. En ten die aand toe Dawid van sy bed opgestaan het en op die dak van die paleis wandel, sien hy van die dak af 'n vrou wat besig was om te bad. En die vrou was baie mooi van aansien. En Dawid het ondersoek laat doen na die vrou en hulle het gesê, is dit nie Bathsheba, die dogter van Eliam, die vrou van Uriah, die Hittite nie? Daarop stuur Dawid die boodskappers en laat haar haal. En toe sy by hom inkom, het hy met haar gemeenskap gehad, terwyl sy haar juist van haar onreinheid gereinig het. Daarna het sy na haar huis teruggegaan. Die vrou het sonder geword en gestuur om Dawid te laat weet, ek is sonder. Mag God sy woord seën in die naam van God die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Kom ons bid vir die woord. Vader, ons dank U vir die woord. Ons dank U Vader, dat U woord altyd staan. Ja, as mensdom probeer ons dit verander. Ja, en Heer, met Tymel lees ons wat ons eintlik wil lees nie. Maar Vader, ons weet dat selfs in daai moeilike geskrif is, Vader, praat U met ons en in daai geskrif is, gee U ons hoop en in tuiste. Vader, mag die Heilige Gees ons dat aanspreek en mag U woord ons versterk. Ons bid dit alles in naam van God die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Die finale uitbarsting van Mount St. Helens in Mei 1980
was nie 'n skielike gebeurtenis nie. 2 maande voor die massiewe vulkaniese uitbarsting, die dodelikste in die Amerikaanse geskiedenis, het aardbewings en vulkaniese aktiwiteit aangedui dat 'n groot gebeurtenis aan die gang was. Die owerhede het genoeg tyd gehad om mense te waarsku en diegene wat in die omgewing woon oor die dringende gevaar. Ondanks die erns van die bedreiging het sommige mense verkies om die waarskuwings te veronagsaam. Waarskynlik die bekendste van diegene wat geweier het om te ontruim was Harry Randall Truman. Die 83-jarige man was die eienaar en opsigter by die Nansen Helens Lodge by Spirit Lights. Hy het die ondergang van sy troepeskip oorleef deur 'n Duitse duikboot tydens die Eerste Wêreldoorlog aan die kus van Ierland. En hy was nie op die punt om te vertrek net omdat wetenskaplikes gedink het dat daar gevaar is nie. Truman het aan verslaggewers gesê, ek het geen idee of dit gaan ontplof nie, maar ek glo dit nie tot hierdie punt nie, dus gaan ek nie so vinnig pak en gaan nie. Op 18 Mei 1980 is Truman en sy lodge begrawe onder 150 voet modder en pyn van die vulkaniese uitbarsting. Sy lijk is nooit gevind. Dit is dwaas om gevaar of versoeking te herken en te dink dat ons op een of ander manier van die gevolge vrygestel sal word as ons vertoef. As ons die waarskuwings van die skrif aangaande versoeking glo, sal ons sekerlik vlug. Die enigste werklike beskerming wat ons het, is die benadering van Josef gevolg het toe hy die Potifar se vrou versoek is en hy het sy ketenaar aangelos en gevlug. Genesis 39 vers 12. Toe Israel 'n koning is, het God ingegee en Saul aan hulle gegee, maar na Saul se ongehoorsaamheid het God 'n ander koning wat na in sy hart was beloof. In Samuel 13 vers 14. Die Paulus die apostel die Jode in Pisidian Antioche toespreek en die heilige geskiedenis van Israel opsom, verwys hy na Dawid as 'n man na aan die hart van God. Een wat sy wil sou doen. Dit sê so in Handelinge 13 vers 22. Dus hoe kan 'n man na aan God se eie hart, wat hierdie wonderlike psalms geskryf het, wat 'n diepgaande diepte van heiligheid en ywer uitgespreek het. Psalm 22, 47, 63 beskryf dit. Hoe kon so 'n man in ernstige sonde van egbreek val en dan die probleem vererger deur sy egbrekende man te verhoor? Die antwoord, Dawid het 9 stoptekens gehad wat God genadig voor hom gestel het. God in sy genade het vir hom 9 stoptekens gegee, maar hy het nie geluister of gesien nie. Stopteken 1. Israel was te midde van 'n oorlog met die volk Ammon, toe die Arameer saam met Ammon teen Israel gekamp was. Dawid het sy leer versamel en die Jordaanrivier by Hilam oorgesteek en die Arameer so oor. Die Ammoniete was nog nie oorwin nie.
So die oorlog, so die oorlog het voortgeduur. Maar Dawid was nie daar in die gevegsgebied nie. Dit was lente, na die reën, wanneer die paaie droog is, dat heers gewoonlik uit die kamp sou trek en hulle vyande konfronteer. Dawid het tuis gebly. Hy het Joab gestuur om die Ammoniete te verower. Met ander woorde, Dawid het sy koninklike verantwoordelikhede versuim. Wat kan ons hieruit leer? Bly in die stryd. Bly besig. Onaktiewe tye kan tot versoeking lei. Stop teken 2. En toe dit aangeword het, het Dawid uit sy bed opgestaan. Dit lees so in 2 Samuel 8 vers 2. Wat? Waarom is Dawid om 6 na middag in die bed? Waarom bestuur hy nie sy koninkryk nie en vergader hy met sy sleutelmanne nie? Antwoord, want Dawid is die koning en hy kan doen wat hy wil. As hy sy werkroutine wil verdraag, is daar geen probleem nie. Hy weet dat die vrede en voorspoed van die koninkryk te wyte is aan sy bekwame leierskap. Blykbaar het hy vergeet dat alles wat hy het uit God se welwillende hand kom. Want wat kan ons hier uitleer? Staan vroeg op. Doen eers die moeilike en belangrikste take eerste. Moet nooit verlief wees op die eie posisie, geld of mag nie. Dit kan vinnig verdwyn soos die ryk deur die son. Stokbord 3. Dawid loop op die dak van sy huis rond. Is dit te veel om voor te stel dat Dawid vanweer die hoogste van die koningspaleis, wat oor ander geboue in die omgewing toren, voor die aanlokkelike tonele waar geneem het nie. Weereens, Dawid het te veel tyd op sy hande. Hy laat my dink aan die trotse Nebukadnezar, wat op die dak van sy paleis rondloop en die uitgestrekte stad sien wat hy gebou het, en was hy nie vol trots met sy magtige prestasies nie. Hy lei gevolglik vir 'n seisoen aan waansin. Wat kon ons hier uit leer? Pas op vir arrogansie. Weerstaan dit. Hardloop daarvan weg. Vermy onbeskofte trots. Dit is 'n modenaar van mans of vroue en hul kinders. Stopteken 4. Dawid het 'n vrou sien bad. Hy het ook opgemerk dat sy pragtig was. Dit is een ding om 'n pragtige vrou te sien en die oog weer op die taak te rig. Dit is 'n ander ding om met 'n kyk te vertoef. Wat kan ons hier uitleer? 'N langdurige, wellustige kyk kan jou in die bed van vernietiging laat beland. Stop teken nommer 5. Dawid het haar laat haal. Hy kon dit doen omdat hy die koning was en mense doen wat die koning hulle beveel om te doen. Hy het haar gesien, na haar begeer en vir haar gestuur. Wat kom ons hieruit leer? Al die gebede en lofprysing, al die skryf van die psalms, kan nie ooreenstem met die trots van die koning nie. Hy gaan presies doen wat hy wil doen. Al die Bybel lê, al die Bybel lees, al die gebede, al die vergaderings, al die diep en ontroerende tye met God pas nie by u welis as u deur die stoptekens bly hardloop nie.
stopteken 6. Dit is aan Dawid gesê dat die vrou Batsiba is die vrou van 'n ander man en terloops nie net die vrou van enige man nie, maar die vrou van een van Dawid se magtige manne. Praat oor verraad. Ten minste aangesien Batsiba met so 'n nederige getroue dienaar van die koning getroud was, moes Dawid beslis sterk teruggetrek het. Wat kan ons hier uitkry? Hoe meer die stoptekens hier loop, hoe makkeliker word dit om die volgende een te laat loop. U dink op hierdie stadium nie net dat u vinnig na 'n vernietigende ramp gaan nie. Stopteken 7. Dawid het boodskappers gestuur. Hy het dit al een keer gedoen en hy het hulle weer gestuur. Hierdie keer was dit egter nie om navraag te doen nie, maar om te neem. Terwyl hulle onderweg was, het Dawid 'n paar minute tyd gehad om te dink oor wat hy van plan was om te doen. Hy kon gestop het. Hy sou kan dink het hoe dit sy gesin en geloofwaardigheid in die koninkryk sou vernietig. Maar nadat hy 7 stoptekens laat loop het, word hy vinnig besig om na pad van vernietiging te laat loop. Wat kan ons hier uithaal? Onbeheerde, wellustige passie sal elke keer gesonde denke oorweldig. Stopteken 8. Sy kom na hom toe. Daar was nog tyd om dit te stop. Ja, daar was hierdie pragtige jong vrou wat hy pas na gesien het en vir wie hy baie lustig was, maar hy kon nog steeds weggestap het. Haar huisvrou stuur het sonder om haar aan te raak. Wat kan ons hier uitleer? Mans wat eg breek pleeg, is so skape wat na die slagting gelei word. Hulle is miskien magtige mans in die sakewêreld, die kerk of die regering, maar hulle kan baie swak wees in die teenwoordigheid van 'n baie pragtige vrou. Stopteken nommer 9. Hy het met haar geleen. Hy het dit gedoen. Hy het egbreuk gepleeg en nou sal alles verander vir koning Dawid. Batsiba hulle onderskeie families en die koninkryk. Wat kan ons hier uitleer? Jy sondig nooit in 'n vakuum nie. Die optrede is belangrik vir die nasie, gemeenskap, kerk en bovenal vir u gesin. Hoeveel kinders is emosioneel en geestelik getraumatiseer deur die sondige dade van hul ouers? Ten slotte, is u te na aan iemand anders as u vrou of man? En hier is nie oor eg net oor egbreek nie, maar is daar goed in jou lewe wat u voor God en u familie sit? Hardloop vir jou lewe, vlug na Jesus toe, vra hom om genade, moenie 'n dwaas wees nie. Ek beloof jou, jy sal die res van jou lewe spyt hê oor jou optrede. Kan jy vergewe word? U kan natuurlik, en sommige van u het in sonde gefaal en u weet dat u vergewe is. Is herstel na u, en dit is 'n wonderlike herstel met u liefdevolle verlosser. Maar die gevolge bly. Hulle sal jou nooit in hierdie lewe verlaat nie. Moenie dus daarheen. As jy in daai posisie is vandag, my vriend, plig
sy genade en sy genesing en sy liefde vir jou. Amen. Kom ons bid. Onse Vader, ons dank U vir U woord wat ons gehoor. Dank U Vader dat in hierdie lewe, dat deur die genade, dat U altyd vir ons 'n stokteken vir ons sal sit. Maar vergewe ons Heer dat ons nie luister nie en dat ons nie sien nie. Maar Vader, vanoggend dank ons U vir U vergifnis. En ons dank U Heer dat ons kan weghardloop. Dat ons na U kan hardloop. En dat U vir ons die krag en die mag sal gee om te oorkom en te oorwin. O Vader, vanoggend help ons ook as ons gesondig het Heer dat ons nog na U kan hardloop. En dat ons van U vergifnis sal kry. Vader, o Vader, vergewe ons. Maar Vader, ons bid ook vanoggend en dank U dat U altyd die beste vir ons wil hê. En ons vra Heer dat ons U wil sal lewe. En Vader, ook vanoggend bid ons en ons dank U vir U voorsiening. Ons bid Here vanoggend dat as ons uitstap en ons die geld in die mandjie of ons die geld in die kerkrekening, ons bid Heer dat ons U magtige hand oor U kerk sal laat aanvoel. Ons bid Here dat U ons sal help met ons fondse saam, want Here ons weet dit is moeilike tye, maar ons weet ook Heer dat dit U is wat voorsien. Onse Vader, mag U voor ons gaan en mag ons U naam aanbid wanneer ons sien wat U deur U mag vir ons doen. Ons dank U Heer vir alles en ons bid alles in naam van Jesus. Amen. Kom ons sin ons slotsang, genade ontzagwekkend groei, red my en was verblind, ek was verlore en verlos, ek sien weer, is
Vader, dankie vir die tyd van aanbidding. Dankie vir die teenwoordigheid deur die Heilige Gees. En ons bid dat Vader, wanneer ons nou gaan in die nuwe week, Heer, dat U saam met ons sal loop. En ons bid, Heer, dat in alles wat ons sê en doen, dat ons U naam sal prys. Aan hom wat magtig is om julle van struikeling te bewaar, en julle op 'n plek en met vreugde sy heerlikheid te laat aanskou, aan die enigste God, ons verlosser, deur Jesus Christus, ons Here, aan hom behoort die heerlikheid en die majesteit, die krag en die mag,